Welkom by ons video oor die rekeningkunde vir bediewe in joernale. Ons sal ondersoek hoe om verskeie transaksies aan te teken, insluitend standaardtarief, nultarief, vrygestelde en nie toelaatbare items, om te verseker dat belastingregulasies nagekom word en akkurate finansiële verslagtoening plaasvind. Standaard gegradeerde transaksies behels die heffing betref op die meeste goedere en dienste. Dit is noodsaaklik om hierdie transaksies akkuraat aan te teken in die joernale om te besin die korrekte bedrag en voldoening aan belastingwette handhaaf. Nulkoerstransaksies is die waar geen btw gehef word nie, maar hulle moet steeds in die joernale aangeteken word. Dit verseker dat alle transaksies gedokumenteer word, selfs al dra hulle nie by tot die betaalbare btw nie. Vrygestel items is nie onderhewig aan btw nie, terwyl dit nie toelaatbaar is nie, items word van btw-eise uitgesluit. Om hierdie onderskeidings te verstaan is noodsaaklik vir akkurate btw-rekeningkunde en die vermyding van potensiële belastingkwessies. Behoorlike rekeningkunde vir btw in joernale help besighede om aan belastingregulasies te voldoen en hul btw-verpligtinge akkuraat te rapporteer. Dankie vir die kyk en maak seker dat u finansiële rekords hierdie belangrike btw-oorwegings weerspieël.